Right, dames en here. Kan ons net kyk vanaf die eerste vraag asseblief? Dames en here, daar is hoogtepunte op Hoërskool Swartkop se jaarkalender. En vandag is een van hulle, want is vandag die geleentheid waar ons die nuwe hoofplek, nie die hoofbeiers nie, amper raak loop om onder die nuwe leiers te 2024-2025 gaan aankondig. Nou, ek is baie altyd versigtig en baie huiwerig as ons praat van die nuwe leiers, want op die einde van die dag sit 'n balkie wat jy kry en dit is 'n titel wat jy het, maar partykeer is daar baie sterker leiers en baie groter leiers wat nie noodwendig hierdie geleentheid kry nie. En op die einde van die dag, ons tyd en ons beplanning is nie altyd die vader se nie, en partykeer beplan hy dinge anders, en gaan jy dalk nou gekies word of aangekondig word hoe iemand anders, en oor 5 jaar of oor 10 jaar gaan hy dalk voor jou loop en gaan jy hom weer moet volg. So op die einde van die dag, as die voorreg en die geleentheid aan jou kant toe kom, maak die beste daarvan. Maak nie saak of dit vandag is en of dit oor 10 jaar is nie, maar op die einde van die dag, wanneer iets oor jou pad kom, moet jy seker maak dat jy net die beste daarvan maak. Want die slegste ding wat kan gebeur in jou lewe is dat jy agterna spyt is oor dit wat jy nie gedoen het nie. Dames en here, maar dan is dit so dat Dr. Strydom het gevra met namens hom verskoning maak. So met sy verjaarsdag het sy vrou dit goed gedink om hom so 'n bietjie te bederf, so sy het hom nou so. Julle is dit om as die onderwysers nou gelag het, kon ek het dan verstaan dat dit maak my in my wese bekommerd en benoud dat julle lag as ek het sê. Maar ja, nee, dit is daar ons vrou het om hier van die terrein af en hy het gevra dat ek asseblief sal instaan namens hom en hierdie name bekend maak en wil ek net vra as jy nou jou naam gaan hoor, gaan baie emosies deur jou hart loop en jy gaan dalk heeltemal vergeet wat ek nou sopas gesê het. Maar as ons al die name aangekondig het, wil ek die nuwe prefect groep net vir 2 minute gou vinnig in my klas hier sien asseblief. So ek wil vra om asseblief nou nie vergeet dat ek dit gevra het nie. Ouens, maar wil julle eers die seuns of eers die meisies hoor? Julle weet ek is nou met uitstel taktiek besig gewees, maar kom ons doen dit so. As ek jou naam lees, kom jy hier voor verby. Lizaan Biebenga, een van julle hoofleiers toe julle graad 8 was. Juffrou Beyers, julle graad hoog, en dan ook ons 2 hoofleiers van julle geluk wens. En dan skuif jy ook net so verby toe daar by my klas, dat ons net 'n mooi lang ry maak en nie hier so onder bondel voor staan nie, asseblief. Right, die seuns. En dan wil ek vra, ouens, ek weet jy gaan opgewonde wees as iemand van jou vriendegroep of iemand wat jy ken gekies word. Kom ons lees al die seuns se name, dan klap ons gelyk vir hulle. En dan lees ek al die meisies se name en dan klap ons gelyk vir hulle. Anders kan 5 minute dalk 50 minute word as ons elke keer daai tussenposes het. Ruben Barnard. Ruben, kom vir ons vorentoe asseblief. Waldo Botha. Arno Burger. Divan Koertse. Andrei Kutsie. Marco Kutsie. Rico Koetser. François Conradie. Jonathan de Klerk.
Stefan Lerand. Jacques Gore. Tian Grobler. Robert Herbst. Luan Isaacs. Rieke Spotse. Andrei Marx. Mona Zulu. Roan Oosthuizen. Marlo Potgieter. Zander Potgieter. François Skeepers. Sybrand Stadler. Karel van der Merwe. Zandrey van Staden. Christian Versace. En Loan Williams. Dames en heren, ons prefect seens vir 2024-2025, kom ons geef vir hulle 'n applaus. Dan dink ek, ek is nou moeg gepraat, so ek gaan gou vinnig vir ons afsluit. Daar is 'n paar girls wat maak seer gaan hê teen maandag. Dames en heren, kom ons gee net vir hulle die geleentheid, ons meisies vir 2024-2025, Inge Albertijn, Zoe Arend, Jana Barnard, Eike Beiers, Jolindi Besaidenhout, Inge Boykane, Luca de Waal, Zanika Dijssel, Mignon Fourie, Bianca Herbst, Christia Jansen van Vieren, Jalen Joosten, Lise Jordaan, Janai Kressinger, Jelisma Leroux, Chantal Lepan, Chantal al terug, Carla McKay, Mackie, Tamsin Mulder, Anzel Ras, Jade Smith, Carla Talia, Andrea Tselepes, Minette van den Berg, Leandri van der Westhuizen,
Christen van Eden. Anay van Jaarsveld. Mila van Tonder. Clarissa Vermeulen. Mia Vosloo. En Michelle Wykert. Dames en heren, Trefeet meisies vir 2024, kom ons geef hulle 'n lekker applaus. Dan wil ek sommer net so vinnig voor die skool as getuies vir julle ouens sê, daar was groot mense wat voor julle geloop het en die spore gelos het. Julle het 'n groot werk wat voor julle lê, maar jy sal nooit die opdrag kry om te doen wat jy nie kan nie. So ons sien uit na dit wat julle uitdaag toe gaan bring. Kom ons gee vir hulle sommer net nog 'n lekker applaus. Dames en heren, dan so op die einde van 'n vrydagmiddag, as ek gou die geleentheid kan kry, daar dan met klomp goed vandag gebeur, jy het jou rapporte gekry. Wees opgewonde en is die eerste ding wat jy vir jou male gee as jy hulle sien vanavond. Onthou net, is altyd beter om na hulle toe te gaan as wat hulle die e-pos kry en vir jou kom vra, Boeta, wanneer bring jy jou rapport vir my? Dan het ons die hoogste verjaarsdag gevier en is die hele klompie van julle wat ook verjaar het vandag. Baie geluk aan een en elkeen van julle. Ouens, vandag kan ek vra terwyl ons so by mekaar is en ons aan die einde van die eerste 2 weke van hierdie nuwe kwartaal gekom het, kom ons sluit sommer net gou vinnig die oë dan eindig ons hierdie week ook net op 'n mooi manier. Onse Vader wat in die hemel is, die Heer, U waar ons stil word voor U en waar ons opgebonde is oor dit wat U na ons toe bring en dit wat oor ons pad kom en dit wat U vir ons gee, gee asseblief dat ons altyd sal dankbaar wees en dat ons sal weet hoe bevoorreg ons is en dat ons altyd sal weet dat U die een is wat na ons kyk en dat U die een is wat ons versorg en dat U die een is wat die antwoord het en dat alhoewel U tyd nie altyd ons tyd is nie, dat U ons altyd sal antwoord en dit wat ons vra antwoord of die antwoord is wat ons wil hoor of nie wil hoor nie, maar dat ons altyd sal weet dat U langs ons is en dat U ons ondersteun en dat U ons sien, dat U ons dra en dat ons sal weet wat U die beskermer hier oor ons is. Die Heer gee asseblief waar ons hier uit mekaar uitgaan, dat ons regtig, dat ons sal veilig wees, dat dit sal goed gaan met elkeen en dat ons mekaar maandag weer hier in die hoek kan kyk. Frans, dit nie maar alleen uit genade. Amen. Right. Jy nou ook hier, skou my klas asseblief.